Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Dankie vir jou tyd hierdie week en die pad saam stap en die geestelike groei saam. Ons kyk na jou hart reg te hou voor die Here. Ons sê die sleutel van alles lê in die opregtheid van jou hart, die gebrokenheid van jou hart, die afhanklikheid van jou hart. God weet, God sien deur die uiterlike, die bakkies, die maskers, die camouflage wat ons op het. En God sien die eerlike, opregte honger en soeke in jou hart. Ons kyk na Dawid veral, nê, toe die Here hom gekies het as koning, het hy gesê, ons kyk nie na die uiterlike nie, ons sien die hart. En ons sien in Psalm 51 hoe Dawid bid vir 'n rein hart, 'n gebroke hart, 'n skoon hart. Kom ons kyk vandag Psalm 51 vers 14 sê Dawid: "Gee my weer die vreugde van u heil en ondersteun my deur 'n gewillige gees." Ek hou van daai woorde. Net vinnig oor die vreugde. Ons het baie gepraat oor vreugde ook, net die blydskap wat die vroeë kerk gehad het. Daai uitbundige, energieke blydskap. En daai woordjie het my bygebly en ek soek hom en sien hom eintlik die hele Bybel vol. Ek dink aan Petrus wat net gesê het hoe ons die blydskap van redding het en wees heilig, en so die blydskap. Dawid skryf dieselfde, dat hy hierdie vreugde van redding binne in hom, en dan sê hy met 'n gewillige gees. Ons het daaroor gepraat, né, die teken van die feit dat die krag aan is gewilligheid, né. Jy wil kerk toe kom, jy wil bid, jy wil Bybel lees, jy wil, daar's 'n gewilligheid binne in jou. En hier sê dit, hier sê Dawid dit. So, net vir die mense, ek ruik wat suig nie die goed uit my duim uit of my vinger uit. Dis die Bybel wat ek met jou deel. 'n Gewillige gees wys 'n aangeskakelde gees. 'n Gewillige gees wys die krag vloei. En as jy sukkel met jou gewilligheid, tyd om jou hart te breek, tyd om jou hart te skeer, terug te draai na die Here toe. Jy sê vir my, maar ek is 'n kind van die Here, ek is 'n Christen. Wel, laat daai krag vloei dan. Is nie net ingeskakel nie, laat dit vloei. Die manier hoe dit inskakel, Here, gee my weer 'n gewillige gees. Laat ek gebroken leef voor U. Laat ek doen wat U vra. Ek wil gehoorsaam wees, ek wil luister, ek wil soekend wees, ek wil horend wees. Is alles tekens van 'n gewillige gees. Laaste puntjie, mens, dis hoe ek myself evalueer. As ek sukkel om te wil luister, as ek sukkel om te wil Bybel lees, sukkel om te wil bid, sukkel om te wil kerk toe gaan, as ek na al daai tekens kyk, dan weet ek, die skakelaar is af. Die lewe het my geboelie, seer, omstandighede het my seer gemaak. 'n Gewillige gees is 'n teken dat die krag vloei. Hoe lyk jou gewilligheid vanoggend? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons kan net opreg bid, eerlik bid en sê, Here, U sien my gewilligheid. O, ek redeneer so hoe die Bybel nie reg is nie. Ek redeneer so hoe daai ou nie my broer is wat ek moet vergewe en lief hê nie. Here, ons redeneer so hoe kerk nie in 'n gebou is nie. Ons redeneer so hoe tiende nie tiende is nie. En ons redeneer oor die doop en ons redeneer oor die skrif en daai skrif, en eintlik al wat dit sê is, my hart is nie gewillig nie. Here, en ek bid vir elke persoon nou wat eerlik genoeg is om te sê, Andries, dis ek. Ek stry en beklei met elke skrif, ek stry en beklei met elke dominee en elke kerk en elke plek, want eintlik is ek nie gewillig om gehoorsaam te leef aan die Bybel en aan Jesus nie. Here, gee ons weer 'n gewillige hart. Gewillige hart wat doen, gee, betaal, gaan, jammer sê, sonde bely. Gee ons weer 'n gewillige hart, Here. En die skakelaar sal vloei en aanwees, en die krag sal daar wees, en die liefde sal daar wees. Gee my 'n gewillige hart. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.